Ons sê baie keer vir mekaar dat gedeelde leed is halwe leed, maar gedeelde vreugde is 'n dubbele vreugde. En ons probeer dit van toepassing maak op ons werksmense ook, dat hulle ook in ons swaar kry saam met ons daarin is, maar ook deel as dit met ons beter gaan en as dit 'n goeie oes is. Tienie, vertel vir ons van julle unieke verhouding as broers. Man, ons is eers beste vriende en dan is ons kollegas, vennote en dan toevallig op die einde is ons broers en in daai spesifieke volgorde en dis ons geheim. Maar julle is baie hands-on om die Engels te gebruik. En julle spuit self, julle stroop self. Hoekom is dit vir julle belangrik? Weet jy, dis vir ons belangrik om dit self te doen. Besluite wat ons of goed wat ons sien in oestyd, pas ons toe in saaityd. Ons weet as ons spuit, waar is 'n probleem wat ons moet aanspreek in die volgende jaar. Dit is wyd versprei, maar dit het ook 'n voordeel, want dit is verskillende plekke, verskillende reënval, verskillende klimaat op verskillende plekke. Tienie, inligting oor die weer is baie belangrik. Hoe kry julle die regte, akkurate intydse inligting oor wat die weer gaan doen om besluite te neem? Man, ons kyk maar na al die webwerwe waarop die weer kan gekyk word, YR en Weather SA en AccuWeather en so is daar 'n klomp, maar ons het ook 'n klompie ons eie digitale weerstasies wat oor tyd hulle eie inligting versamel en hulle eie voorspellings maak. So niks is akkuraat nie, maar ons probeer dit maar so goed as moontlik doen. Die ongelooflike tegnologie wat julle het, die presisie tegnologie met kartering, monitering van elke ding en stelsel en masjien op die plaas. Hoe het dit julle finansiëel beïnvloed of 'n impak gehad op julle besigheid? Op die stadium kry ons nie regtig 'n premie op dit nie, maar ons spaar geld. So ons voorkom die barrikasies. Ons kan goeie besluite neem oor brandstofverbruik en hoe operateurs werk. So ons kan operateurs ruil en vir hulle aanspreek op die regte tyd om geld te spaar. En ons hoop dan in die toekoms gaan dit vir ons iets in die sak bring as dit moontlik is. Tienie, julle samel nie net inligting in vir julle eie gebruik en besluitneming nie, maar daai inligting wat julle insamel oor die tegnologie is dan ook sodat julle dit met die verbruiker kan deel. Hoe doen julle dit en vertel ons bietjie meer? Die hele wêreld neig na naspeurbaarheid en die verbruiker en die huisvrou wat 'n produk koop, in ons geval gaan dit brood wees of 'n bierdrinker, wil presies weet wat het gebeur en wat is gespuit en hoe die omstandighede gelyk. So ons het al 'n 10 jaar biblioteek van data wat ons kan presies weet en kan vir die mense kan wys wat is gespuit op watter dag, watter produkte, en ons glo in die toekoms moontlik, ons hoop, gaan ons 'n premie daarop kan verdien. Tienie, julle is natuurlik ook opgewonde oor die volgende generasie wat die besigheid betree. Hoe gaan julle julle unieke verhouding met mekaar as broers aan julle eie kinders oordra sodat hulle met dieselfde gesindheid saam kan werk? Kyk, daar's mos niks soos 'n goeie voorbeeld nie. So die verhouding wat ek en Willie onder mekaar het en die respek en liefde, dit forceer ons op hulle af in terme van 'n goeie voorbeeld. En hulle gaan geen ander keuse hê as om dit na te volg nie, want dis die sleutel tot ons sukses in terme van 'n familieboerdery. So ons gee vir hulle nie 'n ander keuse as om te sê ons gaan saam boer in liefde met respek nie.